Mijn naam is Benny. En mijn naam is Bessie. Ons is die besigheidsbytjies en ons gaan jong entrepreneurs leer hoe om 'n besigheid te bemark. Bepaal wie jou teikenmark is. Jou teikenmark is die mense aan wie jy jou produk gaan verkoop of aan wie jy jou diens gaan lewer. Dit word ook jou kliëntetipe of kliënteprofiel genoem. Wanneer jy 'n besigheid begin om mense se troeteldiere op te pas, sal jou kliënte tipies mense wees wat reis vir werk, wat lang ure werk of wat met vakansie gaan. Jy moet jou markarea oorweeg, tensy jou ouers jou kan help met vervoer. Dit kan dan slegs areas insluit waar jy veilig na jou bestemming toe kan stap of fietsry. As jy weet wie jou kliënt is, sal jy ook weet hoe om jou besigheid te bemark. As jou kliënte kinders of jong mense is, kan jy altyd van sosiale media soos Instagram of TikTok gebruik maak. As jou kliënte volwassenes is, is Facebook dalk 'n beter opsie. Stel vas wie jou mededingers is. 'n Mededinger is iemand wat in dieselfde dorp as jy woon en dieselfde produk of diens as jy aanbied. Julle sal dan vir dieselfde kliënte moet kompeteer. Jy kan die doeltreffendste bemark as jy 'n paar belangrike besonderhede oor jou mededingers weet. Hoeveel vra hulle vir die produkte of dienste en hoe vergelyk jou pryse daarmee? Hoe sal jou produkte of dienste beter wees as hulle sin? Waarom moet kliënte jou besigheid bo hulle sin verkies? Jy kan die prys van jou produkte of dienste verlaag of jou produk of dienslewering kan beter wees as jou mededingers in. Watter bemarkingsstrategie moet jy gebruik? Dit is die wyse waarop jy jou besigheid kan bemark. Gaan jy adverteer deur pamflette uit te deel? Indien jy dit doen, waar gaan jy dit uitdeel? Gaan jy jou besigheid op sosiale media bemark of deur middel van e-posse? Gaan jy jou besigheid met deur-na-deur besoeke bemark? Gaan jy jou eie webtuiste hê? As jy byvoorbeeld mense se troeteldiere oppas, kan jy strooibiljette by veeartse en troeteldierwinkels plaas of selfs uitdeel. Jy kan ook pamflette uitdeel aan mense in jou omgewing wat troeteldiere het. Maak besigheidskaartjies vir jou besigheid. In vandag se tyd kan jy sommer besigheidskaartjies aanlyn teen 'n lae koste bestel. Jy kan selfs jou eie besigheidskaartjies maak deur drukbare papier te koop wat met template kom en jou met jou ontwerp kan help. Dit lyk baie professioneel. Laai gerus ons besigheidsbytjie gids gratis by ons webtuiste af. www.besigheidsbytjies.co.za. Dink altyd buite die boks. Tot 'n volgende keer, maats.